Ons is baie bevoorreg by Fine Music Radio en vandag vir Willem S van der Merwe in die ateljee. Willem, eerstens baie baie welkom by Fine Music Radio. Asse eer en 'n voorreg om hier te wees. Willem, en die groot rede hoekom jy hier is, is omdat die tweede digbundel is gepubliseer. Jy het nou net deur na lê die nuwe vrese gepubliseer. Wanneer het dit nou gebeur, Willem? Op myne dink, seker omtrent so 6 weke gelede wat die boek finaal uitgekom het. My eerste boek was natuurlik Sondig ja. en dit het uitgekom in 1985. So ja. dis baie lank gelede. En ek is nog steeds in 'n staat van skok eintlik want die ek het nie eers gedink dat ek ooit weer 'n boek sal publiseer nie. So Het jy die hele tyd gewerk aan nuwe poesie en nuwe gedigte nadat jy Sondig gepubliseer het? Ja, ek het aanhou skryf. Ek het nie regtig opgehou skryf nie ek het net opgehou publiseer. Ek het nooit weer probeer om te publiseer nie. So en en dit dit was ek weet nie jy's hoekom nie. Ek dink my lewe het verander. 'n Klomp dinge het in my lewe gebeur en ek het maar net geskryf en dit iewers in 'n kartonboks gegooi en totat Daniel hiergoed dit in 'n stadium ontdek het, jy weet jy. Nou jou eerste bundel Sondag Dit ja. is totaal en al onverkrygbaar behalwe ons het nou uitgevind dat Frans van Breitenwag bloem het een kopie <laughs> en dan is daar in die bevelbiblioteek 'n ander kopie. Wat het daar gebeur, Wiling? Daai eerste boek het ek uitgegee by Perskor jare gelede. Perskor bankrot gegaan in 'n stadium en dit hulle in plaas van hom die digters en die skrywers te laat weet in hulle te vra, hoorie, soek julle dalk nog van julle boeke of bundels. Dit het net net alles verpulp. So. Hulle het die boeke net verpulp sonder om die digters en die skrywers in kennis te, te stel. En oor die jare het ek boeke uitgeleen vir mense wat jy nooit weer terugkry nie en so ek het nou selfs nie 'n kopie nie, maar soos ek sê, as jy 'n kopie soek, gaan na die Bellwalse biblioteek toe. Ek dink daar's nog twee kopieë en dan neem hom uit en, en dan dan, jy dan, verlo en dan verloor jy hom, dan so. steel jy hom, dan sê jy net ek het die boek verloor. <laughs> <laughs> dink vir my nou baie goeie plan. Willem na Sondag. Tussen Sondag en Nuwe Vrees het daar baie met jou gebeur in jou lewe. Ek dink ek moet ook net sê dat Willem is, is 'n man van variëteite. Hy's hy 'n fotograaf, hy's 'n digter, hy's 'n videograaf, hy's 'n klankman en hy's 'n musikant. Uit jou eerste bundel Sondag is jy in ander bloemlesings opgeneem onder andere poskaarte, beelde van die Afrikaanse poesie sedert 1960 in dis saamgestel deur Ronald Foster en Louise Villoin en dan die grootte is Gerrit Komruise die Afrikaanse poesie 1000 in 'n en enkele gedigte. Daar's 3 gedigte daarin. Ja, ja. En dan ook 'n groot verseboek hier en rabbi bring. Daar's net een. Maar in daasend en enkele gedigte is daar 3 want hy het gedink jy is goed genoeg om 3 te publiseer. <laughs> ja, blykbaar dat kom hy altyd as hy gedink het die digter was regtig goed, dan gee hy vir jou 10 gedigte. Maar as die digter nog natuurlik nou, nou geensins goed is nie, dan kry jy 0. So so ek het 3 gekry. So dis nie te sleg nie. En dis dit is so 'n soort van die algemene slagsyfer deesdaan in Suid-Afrika. 3 uit 10 is dit nie. <laughs> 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 Willem. Nuwe verse is ook sinspeling op nuwe verse en jou broer het die omslag geskilder. Is dit 'n gebroke vlerke engel? Die omslag is 'n klein meisietjie wat op 'n tou staan en dit lyk asof sy gaan afval en sy kan nie vlieg nie want haar vlerk, haar engelvlerktjies het afgeval. So die engelvlerke lê onder. So dit dit is eintlik so 'n soort van die hele skuld skelrei gaan oor verlore onskuld op 'n manier. En en natuurlik daai vreesbevangenheid van om te spring of om te val. Dit is my goed aangesluit by die bindels se naam, 'n nuwe vrese wat natuurlik 'n rondspelery is met verse, so nuwe vrese. Willem, vir die toekoms, jy gaan trok Taiwan te binnekort, maar voordat jy gaan, jy by die tuin van digters betrokke wees. Ja, dit is uh, Frans Valotter. Ek ontmoet hom actually môre daaroor, want dit's Breitenberg se verjaarsdag. Soos Breitenberg se 80ste verjaarsdag en hulle wil hê ek moet 'n gedigvoorlesing doen by by daai geleentheid in in September. En dan gaan jy op vir VIA, dit vir hier is ook baie betrokke. Ja, die einde van die maand vlieg ek op Johannesburg toe, dis omtrent die 25ste of 26ste. En dan sal Daniel Hugo 'n onderhoud met my doen vir DSTV die VIA kanaal, ja. Willem, wil jy asseblief vir ons van jou gedigte voorlees nie? En net vir ons 'n bietjie agtergrond gee ook. Ehm, uh, ek gaan die eerste gedig in die bundel lees, want ek dink dit is 'n goeie inleiding. 'n vrou wat bliksem sê in die kombuis. Teddybeer op die rak en digbundel ondig ekkrig. Reels wat die geim weggee, soos ek knik net moeg en tik nog 'n gedig. En hier suk weer, hier suk weer om jou siel te versondig met kitsch, klisjé en meer. Ek wil jou dus waarsku dat dit eil met my poëtiese digtheid gaan wees. In der waarheid is ek bevrees dat ek jou vir 'n raad gaan vat indien jy verder lees. Skakel liewers die fluitketel aan. Dis 'n spot en 'n herwyse, kyk na myself en na my gedigte wat miskien 'n bietjie eiles, 'n bietjie dun is, nie nie altyd baie sterk is nie. So dis amper soos 'n waarskuwingsgedig in die begin vir die leser om te sê dat jy gaan vir 'n raad gevat word. En dis 'n nuwe vreeser die eerste een. Ja, dis 'n nuwe vreeser die eerste een. Oké, okay, 'n uh, nog 'n gedig, Stellenbos. En natuurlik ek ek het in Stellenbos geswat, so ja. baie van die goed kom uit Stellenbos uit daai tyd. Wat ek daarvan kan onthou, wil snaaks genoeg nie meer dieselfde viering nie. Name en gebeure begin vreemd voel op die tong en die gepaardgaande ekstasies middelmatig. Nou betrap ek myself verleë vroetel deur ou briewe en fotos en altnaander wonder oor opregtheid sin klimaks en begrippe soos vir ewig. Nou albyt ek nog deuidelik onthou is lou warm tassies se gerol oor my besige tong. Willeminter slotte nog eene. OK. Ek het lank in Taiwan gebly en redelik lank in Hong Kong. So ek dink ek sal hierdie gedig doen. Die gedig se naam is Taiwan. Dis net dis 'n ander styl en ek dink dit ek was baie meer beïnvloed daai tyd in Taiwan deur die boeddisme en die en die hele atmosfeer daar wat vir my anders is as Suid-Afrika, so ek sal hierdie een lees. Taiwan. Die dag het dig begin. Rook somer en 'n siglose son. En 'n man in 'n ryisland saai traag met die hand. 'n Vrou in stadige tai chi, middeljarig versoen met yang in jen en sin en onsen hond reuk aan buddha radeloos brandsiek by steen die tempel sit in krap verwoed en is verdoem wilim baie baie dankie dat jy hier was oké okay, baie dankie vir jou ons het gepraat met wilim van der merwe oor sy nuwe digbono nuwe vrese gepubliseer deur na lady